Goeiemôre almal. So kom ons begin vandag deur te kyk na hoe ek lukrake getalle van die internet af kan kry. Eintlik op die internet behoort daar 'n random number generator te wees. Random.org. Okay, wat sê dit? What is this fuss about true randomness? Perhaps you've wondered how predictable machines like computers can generate randomness. So rekenaars, die getalle wat hulle genereer, dit lyk vir ons random as hulle dobbelseentjie gooi. Ons het onthou dat method random gebruik, gelag aan die pad, alles en wat ook. Maar as hulle regtig random, hulle is glad nie random nie. Hulle kan heeltemal 100% voorspel word. As jy die formule ken wat onder method random sit, kan jy met 100% akkuraatheid voorspel wat 'n getal volgende gaan kom. Selfs as double, die hele getal. So daar is twee redes waarom ons regtig random getalle wil hê. Wel, die enigste ding is soos games. Dikwels in games het jy regtig random getalle nodig, anders raak die games te voorspelbaar, en dit was 'n probleem met Microsoft Solitaire op 'n stadium. Hy kon net 'n sekere aantal games hanteer, want hy dieselfde kaarte is oor en oor gedeel. Die baie belangrike rede is dat ons gebruik baie simulasies. Baie van die randomness wat ons al gesien het in die klas, was in 'n simulasie. Ons wil simuleer as ek 'n self-avoiding walk doen, hoe lank vat dit my om teen die kant te kom? Onthou julle dit? Waar op aarde was dit? Ek kan nie onthou nie. Ek kan nie onthou wat ek lees nie. Maar ons het daai simulasie geskryf, ons het 'n simulasie geskryf oor 'n coupon collector, ons het daai al simulasies en toets gelees. En in simulasie gebruik ons randomness, en as ons nie ware lukrake getalle het nie, dan is die kwaliteit van die resultate wat ons van die simulasie kry, baie laag. So ons wil baie graag hoë kwaliteit resultate kry. Ons wil simulasies maak om hoë kwaliteit resultate kry, so ons hoë kwaliteit lukrake getalle in die hande kry. Dink 'n bietjie aan die weervoorspelling. As die weervoorspelling se kwaliteit van hulle lukrake getalle baie laag is, dan gaan die weer wat hulle voorspel baie onakkuraat wees. Het gaan op een of ander manier, hulle gaan hulle sistematiese fout maak. So die temperatuur sê maar, gaan altyd 5 grade te warm of 5 grade te koud wees. Of hulle gaan altyd reën voorspel met 'n 10% korreksie, te veel reën voorspel byvoorbeeld. En dan het dit 'n impak op die ekonomie. Weervoorspellings het 'n impak op die ekonomie. Mense kyk na die weervoorspelling, boere wil weet, moet ek vanaand my druiwe oes, of gaan daar reën wees vanaand, of kan ek wag tot môre, dat die druiwe meer son kry. 'n Reën of 'n swaar reën kan al die druiwe vernietig, die hele oes uitwis, maar ek wil graag die oes so lank aan die trosse laat bly. So ek nie elke dag hierdie staan nie. Tros. Vine. Ja, dink so. Anyways. So hierdie is 'n site waar ons regte getalle kan genereer. Generate true random number. Generate. Nee, nogal stadig. En dit lyk net so goed soos die getalle wat ons kan genereer, maar skynbaar is hierdie meer random as ons getalle. Hoe weet ons dit? Wat is die waarmag hierdie random is? Daar is duisende verskillende toetse wat jy op 'n reeks getalle kan doen, en waar jy kan leer hoe random is hierdie getalle. So, gestel, ek sê vir jou 'n sequence van getalle. Kom ons dink gou. Kom ek tik hulle sommer iewers. Kom ek tik hulle sommer op hierso. Kom ons kyk. Ek gaan net random getalle noem tussen 1 en 10. 5, 2, 9, 4, 5, 4. Daar is 'n random sequence. Dit lyk nogal random, ek kan nie regtig 'n patroon sien nie. Maar kyk 'n bietjie na elke tweede getal. 2, 4, 4, 8, 0. Of as jy die ander getalle kyk, 5, 9, 5, 1, 3. Elke tweede getal is eerder. Al die ander getalle is oneerder.
So dis maklik om iets te sien wat vir ons random lyk, maar eintlik is daar 'n geheime versteekte patroon. Dis een van 'n klomp toetse wat mense doen om te bepaal is 'n klomp getalle random of nie. In ieder geval, kom ons kom terug na ons biblioteek. Ons wil random getalle skryf. So, watter tipe ding wil ons doen? Ons staan klaar math tot random. Maar dis 'n bietjie lomp, want as ek getalle wil hê tussen A en B, ek kan nie dit math tot random roep nie. Math tot random gee my getalle tussen 0 en 1. So nou moet ek eers daardie getalle manipuleer om uit te kom by getalle tussen A en B. Of as ek net 'n dubbelsetjie wil gooi, as ek n verskillende getalle wil kies tussen, dan moet ek 'n formuletjie skryf vir math tot random. So baie nuttig gewees as ek my eie biblioteek het wat net vir my onmiddellik 'n sekere aantal een van n getalle gee. So hier is die API wat ons geïmplementeer. Uniforme waarskynlikheid. So dit beteken alle moontlikhede is ewe waarskynlik. Die eerste routine gaan vir my 'n heel getal terugstuur, so dit stuur 'n int terug wat lê vanaf 0 tot by n minus 1. Hierdie tweede routine is wat ek nou net genoem het. Hy gaan vir my 'n random getal terugstuur, 'n lukrake getal tussen A en B. En A en B is albei low en high. Dit is albei reële getalle. Bernoulli, 'n Bernoulli proses is 'n tipe ding wat mense statistiek gebruik. Ek net gaan iets hier verander. 'n Bernoulli proses is iets wat hulle in statistiek gebruik. Dis basies waar of vals, of 0 of 1 en so dis 'n klomp ware of valse in 'n ry en elkeen word bepaal deur 'n sekere waarskynlikheid. So die waarskynlikheid as jy een keer 'n Bernoulli proses uitvoer, waarskynlikheid om waar te kry is P. So P kan wees 0.5 en dan is waar en vals ewe waarskynlik. Of as P iets is soos 0.8, dan kry jy 80% van die tyd waar 20% van die tyd vals. Gaussian is hierdie Gaussian waarskynlikhede wat ons laas week gesien het. So, dit is gebaseer op so 'n bell-kurwe. Sommige getalle is 0, en 'n baie hoë waarskynlikheid, 0.4. Sommige getalle soos 2 is 'n baie lae waarskynlikheid. Dit is net 2.28% van die tyd kry jy 2. Dis reële getalle so, ek ander getalle tussen ook. So dis wat 'n Gaussian is. Oeps. Hierdie tweede Gaussian het net 'n ander gemiddelde as 0 en 'n ander standaardafwykings, die kurwe is breër of smaller. En dan hierdie laaste twee is baie interessant en ons gaan by hulle uitkom, maar dalk net nie vandag al nie. So shuffle is die maklikste. Hy vat 'n skikking van doubles. So stuur vir hom A, skikking van doubles, en hy skommel dit. Want hy ons het al so iets gedoen. Toe ons op 'n stadium geskik met kaartgames, het ons 'n skikking geskommel, geshuffle. En discrete is die naam van 'n statistiese verdeling. En wat discrete sê is dat jy kry 'n skikking met doubles, kom ons sê maar 5. Die waarde 0 kry jy met A van 0 waarskynlikheid. Waarde 1 kry jy met A van 1 waarskynlikheid. So die ieder waarde kry jy met waarskynlikheid AI. As my skikking 5 waardes bevat, kan ek kry 0, 1, 2, 3 of 4. En AI, A0, A1, A2, sê vir my wat is die waarskynlikheid om daardie waarde te kry. So al daardie waarskynlikhede moet natuurlik optel tot 1. So dit is soort van, ek kan 'n ander random routine dink. Ek kan 'n ander routine dink wat ek nuttig gaan vind. Maar hierdie is al 'n goeie beginpunt vir my biblioteek. Dit gaan noem standard random. En as ek later aan die sit, kan ek dit altyd by die biblioteek wys. Dis nie 'n probleem nie. Soos ek later dink, ek wil eintlik 'n routine hê wat vir my waarskynlikhede gaan optel op 'n manier of dalk het ek 'n tipe dubbele Gaussian waar ek 2 hoogtepunte het. Ek kan altyd later by my biblioteek gaan wys het en van dan af kan nuwe kliënte daardie nuwe routine gebruik.
ongelukkig is daar die teenoorgestelde daarvan. Ek moet ontsettend versigtig wees om iets uit my routine uit te vee. Want dit kan wees dat daar baie kliënte is wat daarvan afhaal. Hulle gebruik dit alreeds. En as ek uit my biblioteek uitvee, dan breek ek al daardie kliënte. So die proses om 'n biblioteek te maak, om 'n klas te skryf wat jy oor en oor gebruik, dis nie heeltemal so eenvoudig nie. Jy moet baie mooi dink voor die tyd, wat gaan ek in die klas sit en wat kan ek waarborg dat in die klas sal wees? Okay. So nou moet ons kyk na die implementering hiervan. So ons gaan net kyk na 'n paar routines. Kom ons begin by uniform. Kom ons begin by hierdie uniform, want ons het hom al 'n klomp kere geskryf. Nou dat ek ontdek het om te zoom, doen ek dit die hele tyd. Okay. So, uniform is 'n static method binne my klas. My klas se naam hierbo is public class standard random. En hier is uniform. Ek vat 'n parameter en ek gebruik dieselfde formule wat ons al lank gebruik om 'n getal te genereer wat tussen 0 en -1. So method random gee my standard random biblioteek gebruik die math biblioteek, die random routine binne daardie biblioteek om 'n getal te genereer tussen 0 en 1 met 'n maal met n. So nou moet van 0 tot net onder n. En as jy dit maak, gooi die deel na die desimale punt weg. So nou lê die waarde vanaf 0 tot by n-1. Hierdie ander routines, ek wil nie eintlik eens te veel kyk na hulle implementasie nie, want alhoewel dit belangrik is as jy die routine skryf hoe jy dit implementeer, is dit nie regtig waar dit gaan vandag nie. Dit gaan nie regtig oor hoe genereer jy 'n lekker getal nie. Het gaan eintlik oor hierdie konsep van ek skryf 'n biblioteek, ek besluit wat gaan ek in die biblioteek sit. Dan moet ek dit implementeer en seker toets, maar seker maak dat dit reg is. Maar van dan af het ek hierdie biblioteek wat ek vir altyd en ewig kan gebruik. So kom ons kyk net vinnig wat hierdie uniform sê, want dit is eintlik baie interessant. Ek wil een of ander lukrake getal hê vanaf A tot B. So gewoonlik kry ek 'n getal vanaf 0 tot 1, maar vandag wil ek een hê vanaf A tot B, twee reële getalle. So ek trek eers A van B af. Ek sê hoe wyd is die bestek van getalle. Byvoorbeeld as A 10 is en B is 20, dan is die wyte van my bestek is 10. 20 minus 10 is 10. Ek genereer 'n getal vanaf 0 tot 1, 'n reële getal. Ek maal dit met die wyte van daardie bestek. So nou het ek 'n getal wat het vanaf 0 tot by 10 met tot onder 10. En dan tel ek weer A by. So nou het daardie getal vanaf 0 tot 10 en dan 10 by dan kry 10 tot 20. Dit is presies wat ek wou gehad het van uniform. Gestel ek wil getalle hê van 5 tot 15. Een van 'n lukrake getal daardie range. Weereens, ek trek 5 van 15 af, ek kry die wyte van die range is 10. Ek maal method random met 10, so dan kry ek 'n getal van 0 tot amper 10. En as ek albei tel, kry ek vanaf 5 tot by amper 15. So dit lyk ook reg. Ek is nie 100% seker nie, maar dit lyk ten minste reg. Hier is ons Bernoulli 8, dis so maklik, dis baie oulik ook. Maar ons gaan nie, kom ons praat nie oor nie. Dit is baie oulik. Ons praat nie oor nie. Gaussian het ons al in die vorige lesing gewys en hierdie Gaussian met 'n aangepaste gemiddelde het ons ook laas keer bespreek. Right. So ek het my biblioteek, ek gaan dit gebruik. Ek kan dit byvoorbeeld gebruik om so 'n wolkerige ding te teken. En vir ons lyk dit boring en onbelangrijk, maar dalk is dit presies wat jy nodig het vir jou simulasie van een of ander iets. Byvoorbeeld, dit lyk soos subatomiese deeltjies wat een of ander skerm tref. En as dit die verspreiding is van die deeltjies, jy weet genoeg van so'n bestek en sê, dis die verspreiding, dan wil ek baie manier studeer. Yes. While you were making the library, right, there were two methods that were doing the same thing. So if you're running standard Gaussian, which points would it go to? Overloading. So hier's twee routines van dieselfde naam.
Jammer, dan sê. So daar's een se naam is Gaussian en 'n ander een se naam is ook Gaussian en hulle stuur altyd albei 'n double terug. Maar die eerste Gaussian vat geen parameters. No parameters for first Gaussian. The second Gaussian takes two doubles. So if I call Gaussian and I pass two doubles, Java will execute this version of the method. Dis die ene pas. As 'n Gaussian roep standard random Gaussian hakkie, so geen parameters, no parameters, then Java will execute this version of the method. So it picks the method based on the parameters. It's definitely a mistake to give this Gaussian two double parameters as well. As hierdie Gaussian ook twee double parameters gaan doen, dan sal Java nie kon kies tussen die twee nie. So alle metodes se signature, so nie handteken, maar se kenteken, moet verskil. Ek kan nie twee routines hê met dieselfde signature. Does that answer your question? Clear? Okay, right. So hier is 'n kliënt, sy naam is random point, uit 'n main. Wat doen hy? Hy lees 'n getal van die command line af en dan het hy 'n for loop wat soveel keer gaan uitvoer. Hy roep standard random.Gaussian met daardie gemiddelde en daardie standaard afwyking, dis net hoe plat dit is. En hy stoot daardie double in X en hy doen dieselfde vir Y en dan gebruik hy standard draw, 'n ander biblioteek om die punt op die skerm te teken. So ek vertaal standard random as vir random points.java. Java is baie slim. So as ek vir random points.java vertaal en hy sien dat random points gebruik standard random. Hy kan dit sien, hy het die code. En standard random is nog nie vertaal. Ek het net standard random.java. Ek het nog nie Java C geroep vir standard random nie. Dan gaan Java outomaties standard random.java ook vertaal. So Java C, hierdie compilertjie van ons, die vertaler van ons, hy kan 'n klomp Java-leers in slag vertaal. Hy vertaal almal wat nodig is om random points.java te kan uitvoer. So ek hoef net random points.java te vertaal. So julle is julle besete. Ek lieg die hele tyd. Dalk is hierdie een elaborate hoax. Apples first. Okay. Aha, 3 layers. Wel, hier is geheime layer wat julle hoef nie daar te bekommer nie, maar hierdie is eintlik die twee wat saak maak. Die standard random.java, ek het dit vroeër geskryf in die privaatheid van my kantoor. So standard random.class wat ek voorheen vertaal het. So nou gaan ek dit uitvee. Of net ek vee die regte ene uit. Uitgevee. Kom ons kyk of hy nog daar is. Nee, geen standard random. Okay. Wat van random points? Twee layers, die Java layer en die vertaalde .class layer. Kom ons vee die class layer uit. Dit is oor net random points. Okay. En nou gaan ek net vir random points vertaal. En hy beter werk. Random points. Anders gaan ek baie simpel lyk. Wat 'n rukkie want die vertaler moet die eerste keer laai. Okay, reg. Kom ons kyk of hy random points vertaal het. Ja, so hy het hierdie .class geskep. .java het ek geskryf, hy het die vertaler het .class geskep. En kom ons kyk vir standard random. So hy het dit outomaties vertaal en hy het gesien dat random points gebruik standard random. So die class layer vir standard random ook geskep. En nou kan ek dit uitvoer. Ek kan nou sê Java random points. Ek vind van 'n getal. Maar ek gaan nie dit doen nie. Want ons werk nie meer op die command line nie, nee.
Alhoewel ek is nog baie lief vir die command line, maar ek sê later sien. Kom ons gaan na ons Eclipse toe. So kom ons doen dit in Eclipse. Hierdie biblioteek wat ons besig is om te skryf, standard random, lyk net so standard out en standard en die naam lyk dieselfde. En die rede daarvoor is dat ons eintlik deel van die biblioteke kan saam met die Sedgwick en Wine boek kom. Dit is net besig om te bespreek as 'n voorbeeld. So eintlik is dit soort van 'n standaard program. So ek het hier in my Sedgwick and Wine projek gesit en vroeër het ek hierso random points hier ingelaai. Daar sê, so daar sit random points. Net identies aan die kode wat ek op die slide gewys het. Hy lees aan die command line en hy gebruik standard random. En ek het nie 'n probleem met standard random nie, want ek het hierdie projek gekoppel aan die SV projek, die Sedgwick and Wine projek. So kom ek voer dit uit. Oh no. Eclipse klaar, Java klaar nie verstaan. Ek sê array index of grounds exception, array index is 0. As jy moet klaar, dat ek nie kan skryf args 0 nie, want daar is geen args nie. Daar is nie 'n 0 args. So in Eclipse het ek daar 'n ongemaklike manier om te spesifiseer watter command line argumente gebruik word. Ek moet hierso gaan na run configurations, of ek kan op die menu gaan, na run configurations, selfde plek, en dan moet ek sê random points, so command line arguments is 100. Apply en run hom. Kom aan, dan laai dit en hy plot 'n paar punte. Maar dit is duidelik nie genoeg nie. Ek kan baie meer vir te sien. So ek gaan hierdie ding quit. En ek gaan terug na Eclipse toe. En ek gaan hom run, maar nou moet ek eers na run configurations toe gaan. En nou moet ek dit gaan verander na 1000. En dit gaan nog steeds nie genoeg wees nie. Want 10.000 gaan nog steeds nie genoeg wees nie. Oor en oor hierdie ongemaklike storie doen van gaan verander aan die command line arguments. So daar's 'n geheime metode in Java of in Eclipse liewers. As jy hierso tik $string prompt. Ek tik $string prompt en ek sê apply en nou sê ek run. Dan vra hy my. Hy gee my 'n venstertjie. Elke keer as ek kom run, hoeveel punte wil ek hê? Kom ons sê maar 10.000. Gaan nie genoeg wees nie, maar dit gaan te lank vat om hier te kom. Dan plaas ek my maar hier in. So die punt hier is om hier twee dinge. Eerstens, Eclipse, as jy nie aan mekaar oor en oor verskillende command line arguments op dit nie, en die krullag string prompt wacht en dit. Dis 'n Eclipse ding, dit is nie deel van Java nie. Sien jy, Java weet nie van so iets nie. Dis reg vir Java, ek weet nie daarvan nie, maar Eclipse weet wel. Yes. Hoekom is die kolletjies in die middel? Dit is baie moeilik, ek het gedink ek moet 'n nuwe ding om te verduidelik. Maar het is baie moeilik, want ek het nie tyd gehad om 'n modelletjie te bou met klei en al sulke goeders nie. Maar wat jy hier sien is eintlik dit. So dieselfde maar ek het tyd gehad om so 'n dingetjie te bou. Ek vat so 'n stukkie papier of karton. Dis my x-koördinaat. Ek kies my x-koördinaat deur Gaussian te roep. En dan my y-koördinaat kies ek ook deur Gaussian te roep. So as hierdie stukkie papier vat, kan ek dit nog doen.
Kom ons kyk gou. Ja, ongelukkig gaan die YouTube nie sien nie, maar daar kan ek dit vinnig in die klas doen. Ons het genoeg tyd. En ek is baie handig. Skeer net gou papier met jou. Sy, en kom ons skakel my demonstrasie aan. Okay, so, is nie baie slim nie. Hoe oud is iemand se toets? Oh man, dit is onduidelik goed gemaak. Maar kan julle 'n klein bietjie beter sien. So, hierdie is my standaardkurwe, dis my Gaussian. Dit gaan my eksponent wees. So, hierdie ding gaan bepaal waar op my prent wat my x-koördinaat gaan wees. En die waarskynlikheid dat hy hier gaan wees is baie klein. So hierdie strook gaan waarskynlik baie min punte in hê, dots in hê. En die waarskynlikheid dat hy laag gaan wees, x-koördinaat hier gaan wees, is ook baie klein, hierdie is die waarskynlikheid. So hierdie strook gaan ook kaal wees. En dan gebruik ek dieselfde funksie vir my y-koördinaat. So nou gaan ek oorskakel na my y-koördinaat toe. Kan ons dit sien? En die waarskynlikheid dat hy hier val, baie hoë y-koördinaat, is ook baie laag, en daai strook is leeg. Waarskynlikheid dat hy hier gaan val, is ook baie laag, dis die waarskynlikheid. So hierdie strook gaan ook leeg wees. Om my waarheid te sê, ek verwag die meeste van my y-punte gaan gekonsentreer wees hier in die middel. Want 'n y-koördinaat hier het die hoogste waarskynlikheid om gekies te word. En dieselfde vir x. 'n x-koördinaat hier in die middel het 'n hoë waarskynlikheid om gekies te word. So as ek 'n x-koördinaat kies met 'n Gaussian verspreiding en 'n y-koördinaat kies met 'n Gaussian verspreiding, die meeste van my punte gaan waarskynlik hier in die middel lê. So, wat ons sien op hierdie grafiek, wat ons sien op hierdie grafiek is eintlik die volgende. Dis eintlik hierdie storie geroteer. En dan kyk ons van bo af. En die plekke wat die hoogste is en die meeste punte, hulle is sê maar swart, en die punte wat heel onder lê is wit. So hulle lê laag. Wat ek hier sien is eintlik so 'n heuwel wat so lyk gesien van bo af. Ek glo wat ek al ver sien. Verduidelik dit enigstens enigiets of ek net my tyd gemors. Hele tyd gemors. So dit is hoekom daar die punte hoekom daar die punte so donker is in die middel. En ook hier. Nee, hier. Nee. So ek kan dieselfde storie sien. Dat waarskynlikheid dat 'n x-koördinaat in die middel is baie hoog. Dis waarom daar baie punte is. Die waarskynlikheid dat 'n y-koördinaat hier in die middel is ook baie hoog. Dis waarom daar klomp punte daar is. Die waarskynlikheid dat ek hierdie dot gaan gekies het, is die waarskynlikheid vir hierdie x-koördinaat wat baie laag is en die waarskynlikheid vir hierdie y-koördinaat wat ook baie laag is. Dit is maar minder punte, die waarskynlikheid om 'n punt in die hoek te kies is baie minder as om 'n punt in die middel te kies. Okay, nog 5 minute en nog een storie om te vertel. En dit is dat ek het heeltemal vir julle gelieg aan die begin van die lesing. Ons gaan 'n myn routine in ons biblioteke sit. Ons gaan veroorsaak dat ons biblioteke kan uitvoer. Ek wil by elke biblioteek wat ek skryf, wil ek seker wees dat hy reg werk. Want as 1000 kliënte die biblioteek gebruik, daar's 'n fout in die biblioteek. Hy genereer nikrake getalle op die verkeerde manier. Dan beteken dit al 1000 kliënte het nou ook 'n fout in. Hulle probeer die weer voorspel, hulle gebruik standaard random
maar uniform gee nie akkurate winddrager getal terug. So al die weervoorspelling kliënte, al die weervoorspellings is verkeerd. So, ons gaan iets doen wat ons noem ons gaan iets gebruik wat ons noem unit testing. Die unit verwys maar net in die feit dat een klas is wat ek beslag toets. Hy toets homself basis. Want in standard random se myn gaan ek sulke kode skryf. Nou, hierdie kode is nie 'n baie goeie toets nie. Ideaal is vir 'n unit test die routines in 'n klas in 'n biblioteek roep en seker maak hulle gee die regte antwoorde terug. Byvoorbeeld, as dit 'n biblioteek is wat 2 getalle optel, dan moet hy daardie routine oor en oor roep en hy moet seker maak dat die som wat die biblioteek beteken reg is. En as dit nie reg is nie, moet hy baie groot skryf fout, daar's 'n fout in die biblioteek. Maar in die geval van lukrake getalle is dit moeiliker om te weet. Ek wil hê dat my dubbelseentjie waarde teruggee, hy gee my 4 terug. Is dit korrek? Ja, 4 is 'n waarde wat jy kan kry van 'n dubbelseentjie. En as hy 0 terugstuur of 7, ek weet dit is nie 'n waarde wat op dubbelseentjie verskyn nie. Maar wat dan as hy terugstuur 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, oor 7. Dis ook nie 'n regte implementasie van 'n dubbelseentjie se gooi nie. Hy moet verskillende waardes toets. So, eintlik moet ek daarvoor toets. Wat hierdie kode doen is, hy druk maar net 'n klomp random waardes uit. So, uniform waarde vanaf 1 tot 100, of 0 tot 99. Uniform waarde met tussen 10 en 99. Jullie waarde, so true of false, waarschijnlijk met 5, Gaussian en discrete. Dus dit waarde. En as ek nou verstand het random hardloop, en ek sê dat ek tot 5 waardes sê, dan druk ek met 5 verskillende waardes uit. En ten minste kan ek na die afvoer kyk en sê, ja, dit lyk wel random. So, ja, hier staan net allemaal tussen 0 en 99, so dit kan random wees. Geen nog 10 spoors. True en false, dat moet omtrent, die helfte moet false wees, die helfte moet true wees, rollback back. So ek kan my biblioteek so toets. Okay, ons gaan Woensdag weer praat en Donderdag is daar 'n TAT en die praktiese toets as jy nog nie die praktiese toets geskryf het nie. Dankie ouens.